Baie welkom bij Bethelse Oordenking. Ons gaan vandaag praten over waar is die Heere? Is hy bij ons? Waar is hy? Psalm 34 vers 19. Die Heere is nabij die wat hartseer is. Hij helpt hulle wat geestelijk stikkend is. Met andere woorden, daar kon zelfs zonde ingekom het en nou is die persoon stikkend en emotioneel ontwrig en geestelijk is daar net stukjes oor. Wat sê hy? Hy sê die Heere is nabij hulle. Hulle wat geestelijk stikkend is. Praat ek vandaag met so iemand? Dinge het skeef geloop, dinge het gebeur, omstandighede het jou oorweldig. Hoor net wat sê hy in Psalm 113 vers 7. Hy sê die Heere wat die geringe uit die stof oprig, die behoeftige van die as hoop af verhef. Ons kom nie graag by as hoop nie, want die reuke en so meer is nie so aangenaam daar nie, en daar is nie veel goed van waarde nie. Maar weet jy dat God gereeld, ek wil amper sê elke dag, by die ashoop van die lewe is, waar mense geval het en geblei leed, waar mense stikkend is, waar mense hulp nodig het, dan is God by daar die as hoop. Nie om daar die mense te veroordeel nie, selfs al was daar sonde, nie om hulle weg te wys en die oordeel oor hulle uit te spreek nie, maar om vir hulle op die as hoop, hulle wat stikkend is, hulle wat seer gekry het, vir hulle te sê, moenie bekommer nie, ek is by jou. Ek dra jou. Hoor wat sê Jesaja in Jesaja 57 vers 15. Want so sê die hoë en verhevene wat in die ewigheid woon, heilig is sy naam. En nou praat die Heere self as hy sê, ek woon in die hoogte, in die heilige plek, dis nou in die hemel, maar ek woon ook by die verbryselde en nederige van gees, om te laat herlewe die gees van die nederiges, en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. Het 'n paar woorde gehoor wat ons genoem het vanmôre. Hulle wat stikkend is, hulle wat in die stof op die ashoop is, hulle wat verbryseld is, God is by hulle. En as jy een van daardie is wat seer gekry het en verbryseld is en hartseer is, hy is by jou. Hy gaan jou optel. Wat sê die skrif hier in Jesaja 57? Om te laat herlewe, om weer nuwe lewe in jou in te sit. Want hoe luister na my, hy het jou lief met 'n liefde wat ek en jy nie met ons verstand kan uitredeneer nie. Hy is by hulle wat verbryseld is. Kom ons bid. Jesus, dankie dat U nie net by volmaakte mense is en goeie mense nie, maar by ons wat verbryseld is, wat geval het. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Onthou, hy is by jou.